Willem, en hy Willem, en hy Willem. En klok het daar steek, daar is atas klop het opvaard. Maar so die nog vast ek net, het sien ek die screamer is nou groen. Nou, ek is nog gespeeld gestop, wanneer kom die atas klop? Jy sien ek die kom, hier kom, hier kom, pwa, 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 daar val het. Ek sien my kom, jy het nog een vreemd boom gemist.